het jy geweet jou brein kan vir jou jok. So dit wat ons baie keer as waarheid ervaar, is nie noodwendig die waarheid nie. So ons maak baie keer aannames in die lewe, ons maak vlei goeters af van dinge wat ons ervaar of sien in die konteks waarbinne ons beweeg, en dan maak ons brein 'n prentjie, en daardie prentjie word dan ons waarheid, waarmee ons dan hand en tand mee sal beklei om daai waarheid voor te kan staan. En daai waarheid is nie altyd 'n goeie waarheid nie, omdat die waarheid nie noodwendig die waarheid is nie. So ons almal het partykeer 'n waarheid wat alleen kan wees. Daar's ander mense wat vir hulle 'n waarheid is, maar nie vir ons nie. En daarom kan ons nie noodwendig altyd waarheid, soos wat ons dit ervaar, vertrou nie. En dit is hoekom dit belangrik is, en ek wil vir julle hierdie beeld wys van hoe die Here in my lewe dit kom vestig het om te besef, maar daar is net een waarheid en dis syne. So ons is baie maklik om ons waarheid voorop te stel en almal daarvolgens te oordeel. En dan kom sê die Here, maar hy is die waarheid. So as ons 'n beeld vat van 'n bootjie wat op die see is, dan as ons nie 'n ankerlyn het nie, en die wind kom, dan kan die wind hierdie bootjie rondwaai en ronddobber op die see. Dit kan die bootjie ineenbreek as die branders en die golwe te veel raak. Hy kan sink. Ons kan ons rigting verloor, as ons dan net in daardie ons eie waarheid, wat nie noodwendig die waarheid is, bly voortleef nie. Maar as ons 'n weetlyn het, 'n ankerlyn van waarheid, wat gevestig is, dan hou dit hierdie bootjie op een plek. So die wind kan die bootjie rondwaai, die wind van die lewe, die wêreld, dit wat die wêreld na jou kant toe gooi, kan alle kante toe gaan. Maar hy kom altyd terug na waar hy geanker is. En dis hoekom dit belangrik is dat ons waarheid wat Jesus is, in ons geloof geanker moet wees. Johannes 14 sê dit so mooi eintlik waar Jesus sê ek is die weg, die waarheid en die lewe. So as jy nie weet watter kant toe hierdie storms van die lewe jou gooi nie, waar moet jy heen gaan? Dan sê die Here maar, kom terug na die punt wat ek vir jou vasmaak, die waarheidlyn, Jesus Christus self, sodat hy kan sê, maar volg my, ek sal vir jou die pad oopmaak. Volgende is dan dat hy sê, hy is die waarheid. So as daar een onfeilbare waarheid is, is dit Jesus Christus. Jesus Christus se waarheid is nie deur aannames gemaak nie, dis nie deur mense gemaak dat dit feilbaar is nie, dis onfeilbaar, dit staan vas. En dit lei na die lewe, want hy is die weg, die waarheid en die lewe. Dis hoekom die gesegde daar is, die waarheid sal jou vry maak. En dis wat ek vandag ook vir jou wil sê. As jy voel, jy het nodig om 'n ankerpunt te kry, om jou weer terug te bring na die waarheid wat die Here oor jou lewe gespreek het en geskryf het, wil jy nie 'n draai by ons Wholeness Sentrum kom maak nie. Ons wil regtig saam met jou gesels en saam hierdie ontdekkingsreis na die waarheid, na Jesus Christus toe kan stap. So ons nommer gaan verskyn, maak asseblief gebruik van hierdie diens. Ons gesels weer.